Dis nou weer naweek en hier's 'n paar idees vir 'n genotvolle tyd. Met hierdie nuwe een vrou vertoning beweeg Dowa Dolla weg van die politiek, want dit is regtig boring, sê sy. Sy onthul die werklike redes hoekom vrouens nog mans aanhou en ontleed die Suid-Afrikaanse braai in detail uit 'n blonde sielkundige oogpunt. En vir die eerste keer maak ouma Dowa Dolla, wat ook vertolk word deur Margit Meyer-Rodenbeck, haar verskyning om 'n wyse en 'n historiese, of is dit nou hysteriese, perspektief aan alledaagse gebeure in ons land te gee. Verwag nog 'n lag per minuut woorde tsunami van die Suid-Afrika se gunsteling blondine by die Atterbury Theater. Chris Chameleon se nuwe solo-album Vrystelling word gevier by die Bania Theater in Pretoria met hierdie gelyknamige produksie. Met 12 splinternuwe liedere en die verhale daaragter word daar gekruie met sy gevoelige spitsvondigheid en eerlike vertolkings om gehore te lei na 'n wêreld van droom, wonder en lag. Die fyn breëde MTB spring weg met 'n nagrit op Vrydag die 8 April en 'n resies wat op Saterdag die 9 April plaasvind. Dis 'n prettige sportgebeurtenis vir die hele gesin. Die wedren vind plaas in die pragtige Breë Riviervallei, slegs 90 minute vanaf Kaapstad, en deelnemers is bederf met 'n keuse tussen 4 bergfietsroetes, 5 km, 17, 30 en 62 km. Die roete spog met skouspelagtige uitsigte vanaf die berg oor die vallei. Die 5 km is ideaal vir kinders, terwyl die 62 net vir die fikste en meer ervare ryers is. Maak 'n naweek daarvan, gaan mal en maak seker jy skitter en verlig die nag. Wie weet, dalk loop jy weg met die vuurvliegie op die gloeiwurmkroon. Die MP Challenge is sekerlik een van die uitdagendste wedlope. Breek grense af en kom uit jou gemaksone. Vanjaar se MP Challenge is 'n opwindende geleentheid wat by die Liefland Wynlandgoed in Stellenbosch op Saterdag die 9de en Sondag die 10de April plaasvind. Deelnemers word aangemoedig om snaaks en waansinnige uitrustings aan te trek. Of jy 'n elite atleet, entoesiastiese beginner of 'n familie is wat op soek na pret, hierdie wedloop maak voorsiening vir almal. Geraldine Aron's My Brilliant Divorce is sedert 2001 al met groot sukses reg oor die wêreld opgevoer. Nou is dit vir die eerste keer te sien in Suid-Afrika en in Afrikaans. Anthea Thompson vertolk die rol van Engela. Sy het by Aardklop die beste aktrise toekenning vir Mooi Maria verower en spog ook met die 3 Vita toekennings en 4 Fleur de Cap toekennings. In My Briljante Egskeiding kan jy van skreeusnaakse uitbarstings tot roerende oomblikke verwag. Sondagmiddag by die boer. Mag jy 'n genotvolle naweek hê.